Die familiealtaar, Bybellesing. Dan sal die koninkryk van die hemele wees soos 10 maagde wat hulle lampe geneem en uitgegaan het om die bruidegom te ontmoet. En 5 van hulle was verstandig en 5 dwaas. En toe die wat dwaas was hulle lampe neem, het hulle geen olie met hulle saamgeneem nie, maar die verstandiges het olie in hulle kanne saam met hulle lampe geneem. En terwyl die bruidegom talm om te kom, het hulle almal waak geword en aan die slaap geraak. En middernag was daar 'n geroep: "Daar kom die bruidegom, gaan uit om hom tegemoet." Toe staan al daardie maagde op en maak hulle lampe gereed. En die wat dwaas was, sê aan die verstandiges: "Gee vir ons van julle olie, want ons lampe gaan uit." Maar die verstandiges antwoord en sê: "Miskien sal daar nie genoeg wees vir ons en vir julle nie, maar gaan liewer na die verkopers en koop vir julleself." En terwyl hulle gaan om te koop, het die bruidegom gekom, en die wat gereed was, het saam met hom ingegaan na die bruilof, en die deur is gesluit. Later kom die ander maagde ook en sê: "Meneer, meneer, maak vir ons oop." Maar hy antwoord en sê: "Voorwaar, ek sê vir julle, ek ken julle nie. Waak dan, omdat julle die dag en die uur nie weet waarop die Seun van die mens kom nie." Matteus 25 vers 1 tot 13. Boodskaplesing. Nou net 'n oomblik, sal die dwaase maag gered word? Nee. Wat ook al gebeur, gebeur nou. Nou sal sy deur die groot verdrukking moet gaan. En die rede daarvoor is dat die versoening in sy volheid verwerp het. Sy is 'n gelowige, 'n bylydende gelowige, maar sy sal deur die verdrukking moet gaan. Die Bybel sê, en die res van hulle het die draak water uit sy mond laat spuit om oorlog te maak. En wat 'n uur is dit? Daar was nog nooit 'n tyd in die geskiedenis waar die naamlike kerke so honger geword het om die doop van die Heilige Gees te vind nie. Ek praat namens die Christian businessmen. Dit is voortdurend die Presbyterian, Lutheran, Katoliek en almal, Baptiste by die honderde, Kerk van Christus, Nasareners, Pilgrim Holiness, Sewendag Adventiste, elkeen van hulle stroom in om dit te probeer vind, sien? Nou, dit is 'n merkwaardige ding. Moet dit asseblief nie as 'n leerstelling opneem nie, maar verstaan julle wat die skrif sê sou gebeur wanneer dit plaasvind? Die tyd was verby. Want kyk, daar was 10 maagde wat uitgegaan het om die bruidegom te ontmoet, en die helfte van hulle het olie in hulle lampe gehad en die helfte nie. Dit is die deel van die liggaam wat dood is en die deel wat lewendig is. Die 5 wyse, toe die geroep kom, kyk, die bruidegom kom, het almal wakker geword en hulle lampe reggemaak om in te gaan na die bruilofsmaal. Maar toe die dwaase maagde sê: "Gee vir ons van julle olie, want ons lampe het uitgegaan, gee vir ons van julle olie," het hulle gesê: "Nee, ons het nie genoeg vir onsself, gaan koop dit." En terwyl hulle gegaan het om dit te koop, het die bruidegom gekom. Toe die aankondiging uitgaan, die besluit, die bruidegom kom, wou almal baie vinnig regkom. Is dit nie die uur wanneer die skrif aan die muur is nie? O, ons wil die doop van die Heilige Gees hê. Ons wil dit, dat of iets anders te hê. Maar terwyl hulle gegaan het om dit te koop, het die bruidegom gekom. Die wyse het ingegaan en hulle is buite gelaat, waar daar geween, geklaag en gekners van tande sal wees. Vrae en antwoorde, 23 Augustus 1964 deur William Marrion Branham.